JG Jansen wat op hierdie stadium goed doen om die rolmaal beweging te stuit. Maar Helpmekaar wat nog steeds vorentoe beheer. Van Rieten met bal in hand. By aangee in die hande van Ethan Lawrence. Zander van die Kerk. In die hande, dit is pas, hier is pas nie buitekant van Jaden Brown. Brown wat binne toe tree. Ruben Coetzee wat homself op die buitesenterposisie bevind hierdie week. En dis 'n strafskop vir Helpmekaar. Manne van EG Jansen wat hulle self in onkantposisie bevind het. Jay Lawrence met 'n vinnige tikskoppie en Ethan Lawrence is oor vir sy 3. Hy tref hom goed, dis tussen die pale deur. Die telling wat aanskuif na 7 punte teenoor 0 in die guns van die tuisspan. Helpmekaar College. Aan die kant van EG Jansen, Mardo van der Merwe, Jason de Tooy en Alshaan Duminy. Bal wat voor hom te verloor word in die middelveld. Hier kan dalk moeilikheid kom, hoe gaan die bal spring? Hy spring reg vir EG Jansen. Skeidsregter wat voordeel speel. Hier kan dalk moeilikheid kom vir Helpmekaar. Kan die verdediging hou. Bal wat teruggespeel word na die agterlyn toe. Wye aangee in die hande daarvan JJ van Rensburg vir ongelooflike verdediging deur Zander van die Kerk. Van Aswegen, hy tref hom goed. Dis tussen die pale deur, 'n pragtige skop deur die loskakel. Dewald de Bree wat die lyn staan, bal steel, baie goeie werk deur die manne van Helpmekaar. Sterk loopie daar deur Carly Steenkamp. Van Drieten. Lawrence met baie tyd. Hy tref hom goed. Krieger wat homself net agter die lyn bevind. Van Drieten. Van Drieten wat die spasie opneem. Van Drieten wat 'n gaping sien. Goeie loopie. Hy kry aansluiting by Ethan Lawrence. Lawrence is in die spasie. Hy kry aansluiting by Coetzee. Coetzee! Pragtige 3 deur Helpmekaar. Van Aswegen. Wye aangee daar in die hande van die linkervleuel, Connor Lou. Sterk loopie daar deur die haker Jason de Tooy, maar ongelooflike verdediging deur John Ray van der Merwe. Fop aangee. Word uiteindelik plat getrek deur Carlo Steenkamp. Ongelukkig vat hy lank om weg te rol en is 'n strafskop wat toegeken word aan EG Jansen. Hy tref hom goed, hy is tussen die pale deur. Vir Helpmekaar. Van Drieten wat die skram voer. Shay Lawrence wat binne toe tree, sit die bal op die voet. Daar's baie spasie wat gesien word. Hoe gaan die bal spring? Die bal wat binneveld bly, binnekant die kwartgebied van EG Jansen. Manne van EG wat hulle self vashardloop, goeie verdediging deur Ethan Lawrence. Kan die omgekeerde besit kom? Nee, die bal is steeds beskikbaar vir EG Jansen. Van Aswegen wat die bal veld afstuur. Ingewag deur Van die Kerk en is 'n strafskop wat toegeken word. En 'n groot aanvalsgeleentheid nou vir Helpmekaar. Goeie lynstaan wat gewen word en dan afgetrek word deur die manne van EG Jansen. Skeidsregter wat sê speel aan. Van der Merwe by die aangee. En dit is Ethan Lawrence. Nou is by die wy aangee na Coetzee in die hande van Krieger. Krieger is oor vir 'n pragtige 3. Lawrence tussen die pale deur, 'n pragtige skop deur die loskakel. Bal wat na die klein kantjie toe gespeel word. Hier kan 'n moeilikheid kom. Daar spoed aan die buitekant. Ongelukkig die bal wat vorentoe verloor word deur EG Jansen. Van Drieten wat baie goeie werk doen. Hier spasie. Van Drieten wat die bal op die voet sit. Ruben Coetzee wat die bal agterna sit. Spasie aan die buitekant. Goeie verdediging. Zeekoe wat die bal aan die binnekant speel. Bal wat gedra word deur Duminy. Carlo Steenkamp, nee, die bal net verloor. Diesel. Terug in die hande van Van Rensburg. Van Rensburg wat die lyn reguit maak. Kry uitsluiting aan die binnekant. En dit is Zeekoe. 'n Pragtige 3 vir EG Jansen. Van Aswegen tref hom goed. Wat ook op die veld verskyn vir EG Jansen. Goeie lynsaambal wat gewen word aan die agterkant. Nou met die manne van Helpmekaar wat vorentoe beer. Goeie rolmaal beweging, kan die manne van EG Jansen dit stuit? Helpmekaar wat steeds vorentoe beweeg. Sterk rolmaal beweging deur die manne van Helpmekaar. En dis 'n 3 wat gedruk is. Wat sê die skeidsregter? Nou tikskoppie wat geneem word deur John Drey van der Merwe. Van der Merwe, hy's oor vir sy 3. Die 24 punte teenoor 17. Ons kyk weer hier. Vinnige tikskoppie wat geneem is deur John Drey van der Merwe. En hy gaan hom nie so naby aan die lyn stuit nie. Van Aswegen. Binne in die hande daar van Frans Uithaler. Die rigting wat weer verander word, die tikskoppie wat deurgesit word. Jaron Brown wat goed doen, die bal wat opgepik is daar deur die manne van EG Jansen. Verdediging van Helpmekaar wat nou in posisie moet kom. Lyn wat reguit gemaak word in die hande daar van Frans Uithaler. Bal beskikbaar vir EG Jansen. Daar's spasie in die buitekant, daar's spasie in die buitekant en dis 'n 3 wat gedruk word deur Van Rensburg. In hierdie derde ronde verseker noodvalbeker kragmeting by Helpmekaar. Hy tref hom goed. Dis tussen die pale deur. Telling 24 punte elk. Lawrence met 'n diep inskop. Daar wat regspring vir Van Aswegen. Bal wat na binneveld toe gespeel word in die hande van Van Rensburg. In die hande van Botha. Botha wat die bal op die voet sit. Van Niekerk wat gedoen. Kry aansluiting aan die binnekant met Ethan Lawrence. Lawrence wat gedoen om sy voete te bly, kry weer aansluiting by Sander van Niekerk. Van Niekerk wat spasie sien. Hier kan moeilikheid kom. Hy het vir Llewellyn Vermaak by hom. Vermaak, pragtig aangee, Llewellyn Vermaak. Vermaak is hom. En 'n ongelooflike 3 deur die kaptein van Helpmekaar College. Hy tref hom goed, hy's tussen die pale deur. Bal steeds beskikbaar vir EG Jansen. Diesel. Pragtige verdediging deur John Ray van der Merwe. Shay Lawrence wat gedoen, speel aan die oop kant toe na Ethan Lawrence, nou bal wat bietjie wild weggegooi word. Hier spasie aan die buitekant, Sander van die Kerk. Sander van die Kerk, Swan Krieger. Swan Krieger, hierdie man het baie spoed, ongelooflike spoed. Swan Krieger wat binne toe tree. Swan Krieger! Krieger! Wat 'n 3! 'n Pragtige 3 deur Swan Krieger. Mekaar College. Ons kyk weer, kyk hierdie pragtige werk deur Sander van die Kerk. Kry die aangee vir Swan Krieger. Krieger wat die spoed het. Nog ongelooflike harde werk gehad om te doen. Klop vir Van Rensburg aan die binnekant. En 'n ongelooflike 3 deur die linkervleuel. Helpmekaar sal alles doen om dit te stuit. Llewellyn Vermaak met 'n pragtige lyn staan wen. En die skeidsregter wat sê die bal is vorentoe verloor deur Helpmekaar. En dit is dan die einde van die kragmeting. Helpmekaar College wat C4 op tuisbodem, 36 punte teenoor 24.